Goeiemiddag, baie welkom by Kom ons gesels episode 38 en dis Malembele Maandag. Vanmiddag wil ek vinnig op sport fokus en ek gesels graag met julle heel eers oor die dames cricketspan wat gister op die Boland Stadion vir Ierland in die tweede T20 wedstryd oortuigend geklop het. Baie geluk aan Laura Wolvaardt en haar dames, dit was werklik waar wel gedaan. Dan natuurlik sê ons sterkte aan ons mans cricketspan wat môre in hulle eerste T20 wedstryd teen Indië te staan kom. Kom ons hou duim vas dat dit 'n bietjie beter gaan gaan as in die eendagreeks. Baie baie geluk aan ons Blitsbokke wat dit kon regkry om 'n tweede keer in 'n ry by die Kaapstad Sewes die beker omhoog te kon hou. Philip Snyman se manne moes werklik waar kop hou, aangesien Argentinië sommer vroeg in die wedstryd 14-0 voor was. Nou wanneer jy kyk na 'n Sewes wedstryd wat net 14 minute lank is, is 14-0 baie groot telling om in te haal, maar die manne het kop gehou en kon op die ou end 22-19 wen. Baie geluk julle ouens, sterkte vir die volgende toernooi, as ek reg is, is dit in Los Angeles. En dan natuurlik netbal. Ons mans en dames Protea netbalspanne is tans in Malawi, waarin hulle aan die Afrika beker deelneem. Die toernooi het vanoggend afgeskop. Ons manne het oortuigend teen Botswana gewen en op die oomblik is ons dames besig met hulle laaste kwart teen Tanzanië en julle gaan my nie glo nie, maar toe ek gekyk het ongeveer 'n minuut gelede, het hulle 102-24 voorgeloop. So ek dink dit is veilig om te sê dat hulle hierdie wedstryd met gemak gaan wen. Kom ons hoop dat die res van die toernooi net so goed gaan gaan soos hierdie eerste wedstryd van beide die mans en die dames. Op daardie noot, sterkte vir die week. Ek hou julle weer op hoogte van sport en mooi loop.